Bij mij in die atelier John Laurens van Go My Grub in Kaapstad en Dr. Elsje Pietersen van de Universiteit van Stellenbosch. Hallo jullie. John, vertel eens een beetje over jouw bezigheid en meer interessant, jullie besluit nie, jullie gaan in Rome is in. Hoe kom? Ja, so ons company se naam is Go My Grub. Ons flagship project is product is ons melk, maar ons het gedink om dit as 'n interessante manier aan mense voor te stel eerder as om dit net in 'n glas te sit in een cool roomijs te maken, want ik bedoel allemaal hou van een roomijs, zo ik bedoel, zo het besluit ons wel als je mensen insect gaan eten, dan kan je het net zo wel genieten in een roomijs. En hoe reageer je Suid-Afrikaners daarop? Baie beter as wat ons verwag het. Hulle is baie meer open-minded dan ek verwag het. Ek het gedink mense gaan vir mense moet smeek om ons produk te proe, maar sover baie goed gegaan. Dokter, kom ons wat 'n bietjie oor die plaaslike bedryf en wie is die hoofrolspelers op die oomblik? Daar is heel party rolspelers op hierdie stadium in die bedryf. Die grootste produsente seker agri-proteïen op hierdie stadium, hulle is in die voerbedryf. En dan is daar 'n paar kleiner rolspelers soos Inseco en Sesento en Proticycle, wat allemaal daar in die Weskaap omgeving sit, wat of start-ups is op hierdie stadium, of redelijk gevestig is al, en wat dan verskillende bedrywe bedien, maar hoofsaaklik die voedselbedrijf, waar agri-proteïen hoofsaaklik die voerbedrijf voorsien. Nou, wat ek baie vanhou van die industrie is die feit dat dit so splinterniet is. Nou, die probleem met enige industrie is natuurlijk om 'n waardeketting te gaan bou. Hoe het julle, praat eens bietjie deur die waardeketting en hoe lyk daai waardeketting op die oomblik? Ja, die ketting is maar 'n typiese landbouketting, as jy dit wil vergelyk met sê maar een pluimveeproduksie eenheid, jy het mense nodig wat voerbymiddels voorsien, soos vitamine en mineraal voormengsels, want hierdie goed het ook vitamine en minerale nodig, en voerformuleerders en voervermengers en verskaffers daarvan, en dan het jy produsente nodig, en jy teelouerplase nodig, en hatcheries en uitgroei eenhede, en dan het jy een oesaanleg en een proseseringsaanleg en produkontwikkeling, en dan moet jy op die rak kom. So, dit is maar een typische landbouwproduksielijn. Nou, enig iets met een nieuwe bedrijf is die feit dat die regering een soort van laat in die proces. Nou, dit is normaal, dit gebeur eigenlijk wereldwijd. Hoe lyk wetgeving, John, binnen in die industrie en hoe oorkom julle dit op die oomblik? Ja, so op die oomblik is daar geen wetgeving oor insekte en kos, wel tenminste in terme van as jy dit actually vir mense probeer voer nie, daar is obviously as jy brand of soiets verkoop, mag jy net 0.0 whatever percent hê in jou kos, maar soos wat dit nou is, moet ons nog met die regering werk om actually die produkte gereguleer te kry, so dat ons dit kan verskaf in a retail environment. Ja. Dokter, ons het regulering aan albei kante aan die produksiekant natuurlik en dan ook aan die verbruikerkant. Wat een is gemiddelik moeiliker? Ons het begin met die produksiekant en daai regulering is nogal moeilik want dit val onder die veevoerwet. En niemand het geweet niemand wou die proses gehad het nie en niemand het geweet waar het moet gaan nie. So op hierdie stadium is daar 'n klomp reëls en regulasies en wette wat van toepassing is op hierdie bedryf sonder dat die bedryf regtig ernstig inpas. Ek sou dit graag as 'n landboubedryf, as 'n boerderybedryf wou sien, met dieselfde beskerming en dieselfde reëls en regulasies as 'n gewone landboubedryf. Maar op hierdie stadium sal hulle nie heel seker waar ons inpas nie. John, 'n ander probleem, dis normaal in my eie besigheid ook is finansiering. Dis dan nog 'n nuwer bedryf, sukkel julle met finansiering ook? Op die oomblik met die regering het ons al redelijk gehelp. TIA het ons grant gegee om so half te kan afskof. In termen van investments, dis bietjie moeiliker om investor te probeer oortuig dat jy vir mense kan insekte voer en hulle gaan dit actually vir jou koop. So, maar dit is 'n stryd, maar ons kom daar. Ja. Dokter, as ons praat oor inkubasieprogramme, nou in fintech gebeur die hele tyd, daar stomp inkubasieprogramme in Stellenbosch. Julle dieselfde by die Universiteit van Stellenbosch nou vir hierdie bedryf. Vertel ons bietjie oor hierdie inkubasie. Ja, Innovus is ons inkubasie voertuig, as ons dit so kan stel. En daar is op hierdie stadium 2 maatskappye wat geïnkubeer word. Die ene is een joint venture vir die produksie van insekte en dan die ander een is Sesento wat dan een proseseringsaanleg is vir die produksie van hoë kwaliteit proteïen spesifiek vir die voedselbedryf. So die 2 is in die inkubasieproses en hulle is nou eindelijk nog in die goedkeuringsfase. En die beskerming van die intellektuele eiendom binne in die proses en al die goed word dan nou hanteer deur Innovus, so hulle beskerm half die tegnologie en die intellektuele eiendom wat binne in die ding is, waar 'n klein maatskappy nie noodwendig die vermoë het om daai goed self te doen, dis te duur, het die mens die beskerming van dan nou 'n maatskappy
binnen die universiteit met die novus van hen help. Nou, iemand weet dat als ik vlees eet, dan krijg ik proteïne en dat zeker voedingswaarde vir my. Wat maakt insecten so uniek in termen van die type proteïne wat hulle aan ons verschaf? Die samenstelling van die proteïne, die aminosuursamenstelling, is bijzonder nabij aan die behoefte van die mens. Ons praat van die ideale aminosuurprofiel. So sy profiel is baie nabij aan die ideale aminosuurprofiel van die mens. So dit beteken, as jy nou die proteïne sou inneem, is die metaboliese koste om te verteer en te absorbeer, is baie laer as wat baie van jou ander proteïne, vir al jou plantproteïnbronne, so soy en sulke goed is, is baie ver verwijderd van dit wat ons werkelijk nodig het. So hoe nader mens aan die dierproteïne kom, hoe nader is ons daaraan, en dan ons insectproteïne is bitter baie nabij daaraan. So jou metaboliese koste is laag. So as ek denk, soos een chemopatiënt, hierdie sal ideaal wees vir hulle. Ja, want die koste van vertering op die metabolisme is laag. John, vertel my, sê nou oor die volgende 2-3 jaar, wat wil jy graag in die industrie sien gebeur? Wel, in termen van die boerderij wil ons dan met baie meer mensen wees, want hoe meer mensen er is, hoe goedkoper is die insecten, wat voor ons great is. En dan, baie groot ding is dat die kwaliteit, want obviously as ons het probeer aan mensen verkoop, wil jy het met een goede kwaliteit insect wees. En dan wil ons net hee, dat ons een goede product voor een goede koste en rarig, want die enigste manier wat die rarig groot verschil kan maken is dat als mensen het aanvaar en dat het op een goede prijs kan komen, zodat baie mensen het. Dat helpt niet als 1% van het land dit koop nie, maar as, sê nou maar 50% van die land, dan kan mens die stress wat ons huidige farming practices op die environment het, te verminder. Dokter en John, baie baie dankie. Fascinerende bedrijf. Ek is seker oor 'n paar maande gaan ons weer van julle hoor, maar baie baie dankie. Baie dankie. Ek hoop jy het nes ek ook vanaand iets nuut geleer. Dankie dat jy saam gekyk het. Ons sien mekaar weer volgende week. Tot dan, mooi bly en goeie nag.